Goeiedag. My naam is Sonja, my van is Lamberti. Vandag lees ek vir julle uit die Graad 6 Lees Sonder Grense, die Seekoei boek, geskryf deur Marie Lati en Sonja Gous. Die meisie en die wit duif. Eendag ry 'n motor vol mense deur 'n bos. 'n Bende rowwers stop hulle skielik en sê: "Julle geld of julle lewe." 'n Jong meisie, Lindiwe, spring sweetjies by die motor uit. Niemand sien haar nie. Sy hardloop weg. Lindiwe gaan sit teen 'n groot boom en begin huil. "Hoe sal ek ooit weer by die huis kom? Waar sal ek kos kry? Ek is so honger," huil sy. Skielik sien Lindiwe 'n spierwit duif. Die duif laat 'n klein sleuteltjie voor haar voete val en sê: "In die boom agter jou is daar 'n klein kassie. Sluit dit met hierdie sleutel oop." Lindiwe tel die sleuteltjie op en sluit die deurtjie oop. In die kas kry sy brood en melk. "Dankie, liewe duif," sê Lindiwe. Sy was teen die tyd al baie honger en dors. Later laat die duif nog 'n klein sleuteltjie neer. Die sleuteltjie sluit 'n ander boom oop. Binne is 'n kamertjie met 'n bed waarop Lindiwe kan slaap. "Moenie bang wees nie," sê die duif. "Jy is veilig by my." Die dae gaan verby. Die duif kyk baie mooi na Lindiwe. Op 'n dag vra die duif vir haar: "Sal jy vir my 'n guns doen?" "Natuurlik," sê Lindiwe. "Luister mooi," sê die duif. "Sal jy vir my 'n gunsie doen? Omdat jy sal vir my 'n paadjie volg totdat jy by 'n huisie kom. In die huisie bly 'n ou vrou. Moet glad nie met haar praat nie. Gaan in die huis, op die tafel sal jy baie ringe sien. Tussen hulle is daar net een goue ring. Tel net die ring op en bring dit vir my. Maar onthou, moenie met die ou vrou praat nie." Lindiwe stap met die paadjie deur die bos tot sy by die huisie kom. Die ou vrou sit voor die huis. "Wat soek jy?" vra die vrou kwaai. Lindiwe sit haar hand op haar mond en sê: "Niks nie." Sy stap by die huisie in. Sy sien die ringe op die tafel, maar nêrens is daar goue ring nie. Sy sien die vrou dra volhoek met 'n vul daarin. Sy sê: "So waar, daar is 'n goue ring." Baie dankie dat jy vir my gelees het vandag.